vandag gaan ons praat oor Mammon. Nou, dit is nie iets wat ons wil praat in die kerkie, maar ons gaan vandag al oor praat en dit is Mammon. En as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Matteus 19 vers 24 gaan ek vir jou lees. Hy sê daarso: en verder sê ek vir julle, dit is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te gaan as vir 'n ryk man om in die koninkryk van God in te gaan. Nou, toe Jesus hierdie uitspraak gemaak het, gaan ek daaroor, as jy nou verder terug sal lees, was hierdie 'n jong ryk oukie wat na Jesus toe gekom het en vir hom gesê: Heer, maar wat moet ek doen om in die koninkryk in te kom? En dan noem Jesus 'n klomp goed wat hy sê: eer jou vader, eer jou moeder, en jy moet dit doen, jy moet nie steel nie, en hy noem sy hele pa. En dan kom hy op die einde tyd, hy sê hy gaan verkoop alles en volg my. En dan kom die oukie dat sy heel teleurgesteld, en dan sê Jesus hierdie wat ons nou gelees het. So dis daar 'n aanleiding vir dit wat hy dit gesê het. Maar het jou ooit gedink, wat maak jou ongemaklik? Dink aan 'n paar goed wat, as jy met oor iets met iemand gesels of iets doen, wat maak jou ongemaklik? Is een van die goed wat jou ongemaklik maak geld? Jy weet, daar's 'n, ons as mense is so groot geword, en dis nogal so dit val in die kerk, gewees, toe ek nou nog deel van die systeem kerk was, is die ouds praat nie met mekaar oor salaris. Dit is so huge geheim. Jy vra nie vir 'n ou wat verdien in die kerkie as 'n pastoor. Dit is soos 'n klap in sy gesig gewees, tipe effek. En ek was een van daai, ek wil nie sê dom, maar ek het sommer gesê: hoor, maar wat verdien jy? En as dit soos, hoe durf jy vir my vra? Maar dis goed wat nie gepraat word nie. En selfs onder mekaar wil ons nie regtig ons geld sake met mekaar deel nie, want dit is 'n touchy subject. Dit laat ons baie keer ongemaklik voel. Dit net hoe ons Jesus se disippels gevoel het. Maar dit jy geweet, naast die koninkryk van God, is die ander ding wat hy ook die meeste oor gepraat het, geld. As jy gaan kyk na al die gelykenisse en al die goed wat hy gepraat het, was dit oor geld. Maar dit laat die mense bekeer teen mekaar, want het jou baie keer gevoel, wat wil God eintlik van my hê? Wat in die een kant praat hy oor, gaan verkoop alles, moenie ryk wees nie, moenie laat geld najaag nie, en dan kom ons by plekke, en dan juist in die tyd, jy weet, en dan sien jy in Deuteronomium 8, dan praat hy van, as jy rykdom het, is jy geseën, en dan kom hierdie wonderlike predikers, en dan sê hulle, dat God se seën en God se voorspoed lê in die rykdom wat jy het. En ek het maar, hoe nou, Here? Want, nou sê jy vir my, hier die rykdom man sê, en dan gaan verkoop alles. Moenie laat rykdom jou in die pad staan, nie gaan verkoop alles, en dan volg my, dat jy kan gelukkig wees. En dan op ander plek, en dan kom jy, en dan staat jy met ons, en dan sê jy, die geld wat jy het, en die besittings wat jy het, moet jy reg bestee, want jy het rentmeester daarvan, en maak geld, hoe wil jy dat nou maak? Ja. Dit laat my ongemaklik voel, want ek wil graag die regte ding doen vir die Here. Maar nou verstaan ek nie hoe
hierdie ding te hanteer nie, want geld en besittings is so deel van my fisiese wêreld. Ek kan nie sonder dit nie. Maar nou kom God en hy sê, om aan te gaan en om gelukkig te wees, gaan verkoop alles. Maar ek kan dit nie doen nie, want ja, ek het geld nodig om vir my familie kos te gee. Ek het geld nodig om aan te gaan in die wêreld. En dan kom jy en dan sê, maar wees hierdie regte rentmeester, wees, doen dit wat ek vir jou aan toe vertrou het. Wat se uitspraak het u dan nou met ons hier gemaak? Ja. Ek het my skat nou die dag 'n gesprek gehad van verskillende tye van leef. Eras. En ons het ook, dit is nou ons gevolg trekker, dat 'n paar jaar terug, of praat nou van 'n hele paar jaar terug, kom ons sê honderde jare terug, wanneer mense geleef het daai tyd en gewerk het, het hulle geleef en gewerk sodat hulle vir hulself kon sorg. Vandag leef en werk ons sodat ons vir iemand anders kan sorg. Dink 'n bietjie aan. Ons sorg vir die munisipaliteit. Ons sorg vir die belastingbetaler. Ons sorg dat ons water kan hê. Wages. Wages. En dan besef ons maar die verantwoordelikheid die hierdie soort van goed bring my uit ritme uit dat ek nie op dit kan fokus wat God wil hê ek moet fokus om Mammon wat op 'n ander kos sê ek moenie dat Mammon jou beheers nie. Dat Mammon nie beheer neem oor my. Want dit is 'n ding wat so maklik en laat ek dit vir jou sê. Moenie net dink dat geld, mammon, soos wat dit nou in die Bybel staan, 'n probleem is nie vir ryk mense nie. Dit is 'n probleem vir arme mense ook. Want as mammon jou beheer, is dit 'n probleem. En jy sien, wat God eintlik vir ons wil leer, is dat ons verantwoordelik moet wees en wat is die mooie Afrikaans woord, ons moet in charge wees van ons besittings en geld en nie anders om. Nou, jy sien dit. Jesus nooi ons in hierdie paradox, want die paradox is, die een kant sê hy gaan verkoop alles en die ander kant sê hy maak by mekaar sodat jy die seën van God kan ervaar, gaan oor hierdie ding. Dat die geld wat ek en jy besit, moet nie wees dat ons onsself verryk nie, maar dat ons dit moet kan gee en kan seën. God seën my sodat ek ander kan seën. God seën my sodat ek ander kan uplift. En hoe meer jy 'n oop hart gaan hê, hoe meer sal God gee. Want jy sien, God nooi ons juis in hierdie paradox. Weet jy hoekom Paulus is soos teenstrydig met homself oor hierdie saak? Nie omdat hy te mekaar is en sy mind change van een oomblik na 'n ander oomblik toe. Nee. Hy praat teenstrydig met homself oor hierdie saak, omdat hy ons wil leer om 'n balans te kan hê met hierdie soort van saak. Want hy het geweet, ons het dit nodig, maar hy het ook geweet dat hierdie saak ons kan oorheers, dat op ons hele wêreld kan jy mekaar. En daarom nooi hy ons om die seën van geld raak te sien, sodat ons gebalanseerde lewe kan leef.
En ja, dit is nie maklik nie. Maar daarom nooi hy ons, sodat hy betrokke kan wees. Hoekom dink jy, hy snaps as hy vir jou vir my van 10 is en goed vir die werk gegee nie? Dink jy nie God kan vir homself sorg nie? Hy besit alles. Soort van goed om vir my en vir jou te leer hoe om die balans te kan handhaaf van wat het is om aan hom afhanklik te wees en omdat ons afhanklik is van hom, so dat ons afhanklik kan wees van sy seën in ons lewens. En nie die hoeveelheid van goed wat ek besit en kan gee en ontvang. By God gaan dit alles oor verhouding met hom en selfs met dat in die verhouding met hom, verhouding met geld, met hom kan wees. Wat dit net? Ek weet nie hoe lang het nog gaan wees, maar daai ding in die Bybel wat sê, is ons lewens nie meer werd, is twee mossies nie. Geld vir ander. En dan gaan sê een van die daai, ek weet nie wat daar sit nie. Maar hy sê, dit wat daarop is, is jou lewe nie meer werd as wat jy dink so belangrik is. Is 'n verskriklike radikale uitspraak wat hy maak. Is om te sê, sny jou af, maak klaar van die tydelike goed wat jy dink so belangrik is en waarom jy jou hele lewe laat spin. Wat geld wat jou spin. Maak klaar dan. En laat toe dat God vir jou en vir my die bron van lewe sal wees. En dit sluit ook ons finansies in. En daarom laat ons gehoorsaam wees. Wanneer ons vir ons sê, dit is nou genoeg, ga verkoop alles. Dat ek het sal doen. Dat op van ons gehoorsaam sal wees, wanneer ons vir ons sê, maak by mekaar, so dat jy die seën van God kan ervaar. Wat dit alleenlik sal doen, in diens van Gods gehoorsaam. Waar staan jy volgend met Mammon? Is Mammon die God van jou lewe? Of is Mammon onderworpe aan Jesus' voete? Dat hy die enigste God is in jou lewe. Is die saak wat jy in jou lewe te sien. Ek gaan afsluit met hierdie tekstvers weer. Die geskiedenis agter hierdie tekst wat ek vir jou gelees het, van 'n kameel. 'N kameel daai die tyd was een van die pakdiere wat hulle gebruik het om hulle besittings te vervoer. En hulle reken, daai kameel was geweldig oorlaai met toerusting, want hy was hy is nie baie vinnige dier nie, maar hy is baie sterk dier en hy kan vir kilometers ver aan een loop, omdat hy nie hoef baie water te dink op een slag nie. Hy dink ons een keer water, hy kan vir 4-5 dae kan hy hou. So dat hulle oorlaai met al hulle goed wat hulle nou so wil vervoer. Maar wanneer hulle dan by hierdie stad kom, en het was van op in Jerusalem, was dit al die ingange nie baie groot gewees het. Was een naald. Dit was wat hulle genoem het. Dan kon die kameel, al het hy op sy knie afgegaan, sê hulle, kon hy nie dier daar die naald, daar die ingang,
waar ik klein kon gaan kijken en kon niet. En dan zei Jezus, het is makkelijker voor een kameel met al zijn bagage op. Want toen hij met goed gepraat met mij, hij kon verstaan. Met al zijn bagage op, want als jij het niet erg hebt, nie, je rijkdom erg besteed, je raak de bagage in je leven. Hij zegt, met al die bagage in, is het makkelijker voor een kameel om door die oog, door die ingang in te gaan in die stad in, als het is voor een rijk man, want hij is al klaar gebuig en geknakt door die zware las van rijkdom. Dan ga je denk, ja, dit maak nie sin nie, want het maak in je leven zo gemakkelijk. Het raak een las, want jy dra al swaarte aan jou status, aan jou image, aan jou manier van leef. En het kan nie in die Godse koninkryk inkom. So God nooi ons, dis al af, die goed wat jou so pla, die goed wat jou so ongemakkelijk maak, haal het af, zodat jij in Godse koninkryk ingaan. Want, ik heb het bij vorige preken gezien, zei, zoek eerst die koninkryk van God en al die andere dingen. Soos rijkdom, soos belangrijkheid, soos image, soos al die goed wat jy so graag wil, sal bijgevoeg word, soos wat God wil het bij jou. So mag God, mag Jezus ons lei om dit wat ons het, dit wat ons werk, weg te besteed in ons leven. God is. Ja, baie dankie. Dat zelfs in een fysische wereld waar geld een belangrijke rol in ons leven speelt, kom hier in en jy help ons om in die leven recht te bestuur, recht te begeleid. Bid ek vir oggend, Here, dat jy ons sal help om dit wat ons terughou van jy af, dit wat ons ongemakkelijk maak, sal het laat staan, sodat ons nie, soos jy die ryk jongman wat gesikkel het om van sy besittings ons laat raak, so sal wees nie, maar dat ons sal vry sal wees, om in Godse koninkryk in te beweeg, en te leef. Help elkeen van ons, om die balans te sien, tussen tydelik en Godse koninkryk. En dan sê